Goeiemôre. Weereens prys die koning van alle konings. Daar's nog 'n dag vir u en vir my en God red u uit die put. Voel dit soms of mense naby aan u in 'n put wil gooi? Luister mooi. Net soos God Josef van 'n put tot 'n koning geneem het, net so ook vir u. Weet jy, dit voel soms of die wat so naby aan u stap, u wil belemmer, u in 'n tronk van gevangenis wil gooi, net omdat hulle jaloers is, of net omdat hulle nie hou van waaroor jy praat nie. Maar ek wil vir jou sê, net soos ander dalk planne teen jou beraam, net soos hulle gemaak het in Genesis 37 vers 18, en dit sê, en hulle het hom van ver af gesien, maar voordat hy naby gekom het, het hulle lustig raad gehou teen hom, om hom dood te maak. Weet jy wat? Ander kan planne maak, maar die raad van die Here sal bly staan. Romeine 6 vers 8 sê, as ons dan met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. As u die Here aangeneem het as u redder en verlosser, sal u ook sy hand van beskerming en voorsiening geniet. Moenie toelaat dat die vyand deur ander kom om vir jou leuns te vertel nie. Jou geloof in hom en sy woord kom deur om dit te hoor en te lees. Daarom moet u en ek op hy plek kom waar ons dan ons geloof in doen begin sit, begin toepas. En as ander teen ons spreek, vir onsself te sê, daai is net 'n mens. My Here wat vir my sorg, wat lief is vir my, is groter as hulle. Want jy weet, 1 Johannes 4 vers 4 sê, groter is hy wat in jou is, as hy van die wêreld. Hy van die wêreld is die Satan, wat dalk broers of susters of goeie vriende, of dalk predikers, of dalk mense wat jy, vriende wat jy elke dag mee saam kuier, wil hy gebruik om jou in 'n put te gooi. Maar weet jy wat? Die Here wil jou vat na koninklike plek. Hy wil jou die koning maak van jou huis. Hy wil hê jy moet jou koningskap begin uitvoer. Ek is Pastoor Gary, brood en water, 5 minute woord, seëngroete. En weer het net vandag, Jesus is baie lief vir jou. Amen.